Iemand het gevra as met 'n video neem van hulle kersliggies. Wel, dis nou 8:00 die aand. Ons wil graag nou kersliggies gaan kyk. Maar is nog te lig. Die kersliggies gaan nog nie aan wees nie. Ons wag nou nog so 'n uur en dan sal ons ry om kersliggies te gaan kyk. 8:30. Nog steeds te lig. Is nogal hektiek. Okay, ons begin nou sommer hier so naby ons huis. Sommer in die ouer huis. Ja, die son is nog op. Die son het nog nie heeltemal gaan sakkie, maar die liggies skyn. Dis nou 8:30. En dis by die ouer huis. By die rusoord. Daar sy. Nee, daar is die tyd. Right, nog steeds 8:45 die aand. Hier het ons nou een huis gekry. Neem dit in. Ja, maar die wind vanaand. Dink die direkteure van Eskom skrik saans wakker is in van Sodra. Dis kwaai. Okay, die buurman het nou nie so baie nie en dan kom ons by hierdie ou. Dis nogal mooi met 'n nat cracker. Ek glo miskien is beter sien as dit donkerder raak. Nogal mooi. Die man sit baie werk in sy huis in. Ja, kyk bo op die dak. Tot op die dak. Hy geniet dit. Ja, hy staan nog daar so, hy is baie trots op sy werk. Nice. Ja. Ja, dat is ook een heel mooie. Blou liggies maak eintlik jou oë seer, so helder is hulle. Die tannie probeer haar gras nou nog nat maak tussen hulle. Well done, it looks beautiful. Thank you very much. I got a big reindeer, but it's a bit windy out tonight. Yeah. Hopefully it'll settle down, we'll have it up tomorrow night. Enjoy. Yeah, he actually sits. Ons het nou die aand hierdie een gevind toe ons pizzas afgelewer het, maar hier het intussen baie liggies bygekom. Ja, so jammer dat die son skyn nog so. Of die son, die wat noem mense dit nou, die son het nog nie so ver gaan sak nie. Ja, is bietjie helder want ek dink is volmaan. Baie tyd. Ja, nee. In moeite in hierdie in. Maar dit is baie simmetries, is baie mooi gedoen. Dis maar hierdie groot boom, is iets fantasties. Ja, hy het dit regtig baie mooi gedoen. Ja. Ek weet nie, ek dink hy gaan wen. Sjoe, hierdie ou het self 'n mooi kersversieringkies hierso. Maar as jy nou al ooit gewonder het, waar is die grootste? Nee, hierdie is die grootste Kersboom wat ek nog in lewende lywe gesien het. Goeie eiers. Ja, nee, ek weet nie hoe hy daai ster daarbo gekry het nie. Ek weet nie wie dit gedoen het nie, maar hierdie lyk nou nogal mooi. En daarvoor is nog 'n huis. Lyk ook nogal nice. Die lyk ook nogal mooi. As sy, oh, ek moes net daar geklik het. Verander die liggies. Anyway. En dan hierso is ook heel mooi, ek hou van die. Eenvoudig. Ja. Nou dit is baie werk. Oh, die is baie werk. En dit lyk verskriklik mooi. Dit vertoon baie baie. Die kan jy van space af sien. Dit, the Great Wall of China en my voorkop. Die drie goed wat jy van space af kan sien. Maar kyk wat is vir my die kersie op die koek. Die kersie op die koek is hierdie. En ek kyk net gou die buurman se perfekte aanlas by hierdie. Ek het dit dadelik gesien toe ons hier gestop het. Ditto. Hy wen. Wag. Pause dit. En net as jy gedink het jy het nou alles gesien. Dan kom die buurman oor kan die straat. Ja, maar kyk die beer. En hy vat die koek. Kry beer. Dit is massive julle, die beer is so hoog soos die huis. Dit is bietjie winderig vanaand, so hulle het nie alles aan nie, maar oh my goodness. Oh my goodness. Die twee bure het afgespreek. Ja, die twee bure is duidelik in 'n kompetisie. Maar die een wen. Maar die een wen definitief. Ek weet nie hoe gaan hulle slaap vanaand nie. Ek hoop nie een van hulle is epilepte nie. Dit gaan 'n rukkie wees voor hy regkom. Okay, ons is terug in Baranduda. Dis oulik, is cute. Hier oor kan ek daar onder. Ja. Maar eers gou. Is definitief kompetisie aan die gang. Maar hierdie ou sin. Aha. Ons is nie al mense wat dit wil kyk nie. Gelukkig moet almal nou omdraai. Ja. Wat is daar onder? Okay, so dan maar hoekie. Hoekie, hoekie, hoekie. Okay, is ook mooi. Hy so. Bietjie liggies. Oh. Ah, dis maar boring. Ja, die inflatables is nou nie vir ons so. Eenvoudig, maar mooi. Dis ook nogal mooi. Yes. Okay. Dis nou weer lekker hektiek ene. Nee, hier gaan baie dinge aan. Hopeloos te veel goed aan die gang hier. Jy weet nie waar om te kyk nie. Ja, en dan kan jy nou so omgaan en dan kyk jy die hele straat af. Ja, almal is hier in dieselfde kompetisie. Ja. Kyk die bure. Ooh, hierdie is mooi binne in die garage. Kyk daai. Ja. Huh. Nou nee, hier is tyd spandeer. Ja, hierdie inflatables is okay. Dis daarom nie dinosaurs nie. Are you guys part of the decoration? Nee, hierdie lyk ek nou. Oh. Okay. Lyk my ons het 'n save the best for last gedoen. Ja nee, wraggies waar. Kyk, ek sien hierdie ouetjie wat hier bly. Hy het 'n bietjie groepsdruk gevoel, so hy het net vir hom 'n paar goedjies opgesit, want sy bure gaan mal. Kyk hoe vang hy vis. Has he caught something? En dan, jy kan sien hier so, as jy in die straat bly, ek glo ek is die vereiste dat jy jy moet deelneem aan die kompetisie opsit. Ja, want kyk nou net hierdie buurman hier so. Hy het nie eens 'n stoeplig aan nie. Ja. Hy is dalk reeds weg met vakansie. Ja, die kar staan daar, hy het nie eens 'n stoeplig aan nie. Hy weier net om 'n liggie te kry. Hy is die Grinch. Ja. En nou hierdie ou is ook heel mooi. Eenvoudig maar mooi. Ons ry elke dag hier verby. Oh, wow. Nie eenvoudig vir my nie. Daai Santa Claus bietjie pap daarso, iemand wat hom net streel. 'n Pomp. Ekskuus. Wat kan vir jou neus vat? Hæ? Okay, dan weer ou wat tot daai huis is te koop. Daar is dan 'n Santa Claus in nie. Dink hierdie ou is definitief die beste. Hy is ten minste nie 'n Grinch nie. Ja. Kyk, die ou met sy vibes in die. Hy speel saam. Hierdie is heel mooi. Ja, ek hou van dit. Heel mooi. En dan hier is 'n ou in sy werksklere nog. Hallo. Dis baie mooi hierdie. Ek hou van dit. Ja. En ek dink dis ons tweede laaste huis. Hy sê te mooi vir my. Hierdie Jy het nie maniere nie. laaste ene. Ek dink ons het regtig 'n paar spectacular huise gesien. Geseënde Kersfees.